Goeiemiddag, my naam is Zander van Talisman Kleinmond en hierdie is 'n DIY for your Valentine. So ek gaan vandag vir julle wys al die verskillende produkte wat ons het en ook die verskillende produkte wat ek gaan gebruik in die video om vir julle te wys hoe om 'n mooi DIY vir jou Valentine te maak. Vandag gaan ek ons router gebruik hierso, Makita router, ons biscuit masjien wat ook Makita is, ons klein Makita palm sandertjie en dan ook ons jigsaw masjien. Dan kan julle ook al ons ander verskillende masjiene sien wat ons hierso het. Dan die laaste ou dingetjie wat ons gaan gebruik vir die DIY is net een van ons normale STS boortjies. Okay, so ons gaan vandag dan begin met ons Makita jigsaw en onthou, of course, net safety first. Okay, nou as jy nou toevallig nou nie genoeg hout het nie en jou hartjie was toevallig gebreek, moenie worry nie. Ons kan definitief weer join met ons biscuit masjien. So vir die mense wat nie weet wat 'n biscuit masjien is nie, hierdie masjien basies maak 'n slit in die middel van twee oppervlakte. So dis maar gebruik vir soos houtvloere, as jy houtvloere wil join, as jy nou nie enige, wel, dit is net om dit baie netjies te maak lyk like, as ek dit kort kan stel. So vandag gaan ons dan gou vir julle wys. Dan nou van daar af vat jy wat is genoem biscuit. So jy vat jou biscuit, sit hom in die middel van een van hulle, vat die tweede enetjie. Obviously gooi jy nou houtgom en alles nou tussen hom om hom te verbond, want wat se verhouding word nie gom nie. So ja, dan van daar af is hy gebiscuit. Okay, so hierdie is een van ons Makita routers. 'n Router is maar gebruik om edging te doen op houtwerk, ja wel, tafels, enige iets wat jy 'n baie nice edge wil opsit. So ek gaan julle wys ook hoe dit gedoen word vandag. So, dit is wat routing doen. Maak dit die surface baie mooier, of die kante althans, maak dit baie netjieser. Soos enige verhouding moet wees, is netjies. So van daar af gaan ons aanbeweeg na 'n bietjie meer cordless toe. Want jy weet maar, nie almal het krag op die sites nie en jy weet, dis 'n hassle om met 'n lead bo op 'n dak te kom. So hierdie is die Makita Orbital Sander. Is klein en dit werk. So daar is hy. So dit maak dit ontsettend baie netjies. Jy weet, jy het klomp verskillende grits vir klomp verskillende jobs. Sekere mense wil meer af hê, hoewel dit ook alles hang af van wat ook al op die oppervlak van die hout of die dak of wat ook al is. So 40 al die pad tot 120 is al klomp verskillendes wat jy kan vat om af te haal. En dan nou ons laaste produk vir die dag is ons cordless STS drill. En daar is hy. Jy weet, jy kan mos nou obviously jou eie strukkietjie daarin sit om dit mooi te maak vir vrou of man. Maar ja, is maar net 'n oulike DIY for your Valentine. Jy kan al hierdie produkte, as jy dit wil probeer vir jouself, al hierdie produkte by Talisman Kleinmond kom en kry by julle.